Hallo. Hierdie naweek wat verby was, het dit vir my gevoel of ons deur elke liewe seisoen kon deurgaan, van winter tot somer, tot lente tot herfs, soos wat die weer verander het. En dit het my laat dink aan seisoene, en so rukkie terug toe het ek gepraat net so voor lente dat ons hier verwagting het wanneer lente is dat daar iets nuuts kom en dat God iets nuuts in ons lewe wil doen. En dit is wonderlik, maar weet jy, ons het elke seisoen in ons lewens nodig. En net soos wat die natuur deur die seisoene gaan, moet ons ook deur seisoene as mense gaan. En ons kan nie seisoene skiep nie, soos wat omdat ons daarvan hou of nie. Want sekere mense hou van winter, want hulle hou van die koue, ander hou weer van somer, want hulle hou van die son op hulle vel en so voort. Maar ons kan nie elke seisoen in die natuur en ook in ons as menses lewens is nodig. So die fokus moet nie wees in die seisoen nie en wat is seisoen jy jouself bevind nie, maar die fokus moet wees in elke seisoen is daar iets nuuts. Is daar iets mooi? Prediker 3 vers 1 en 2 sê die volgende en is 'n baie bekende gedeelte waar baie boodskap al uitgekom het, maar dit is so waar woorde, as 'n mens daarna kyk, en hy sê daarso, elke ding het sy vaste tyd, elke ding in hierdie wêreld het sy tyd, daar is 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant, 'n tyd om plante uit te trek. So, Prediker kom met hierdie gedagte om vir ons te duidelik te maak, dat daar spesifieke tye is, in hierdie wêreld waarin ons leef, ook in ons lewens, 'n vasgestelde tyd. En hy kom so ver om te sê, daar's 'n tyd gebore te word en 'n tyd om te sterf, 'n tyd om te plant en 'n tyd om plante uit te trek. So, ons moet absoluut hierdie ding in ag neem, dat daar ook nie net in tye vasgestelde ritmes is nie, maar ook in seisoene is daar vasgestelde ritme. En hierdie ritme van seisoene kom ook in ons lewens voor, en dit is noodsaaklik in ons lewens. Maar jy sien, baie van ons as mense wil net graag die oesseisoen hê. Daar waar ons alles kan oes en kan kry, daar waar alles net goed gaan, daar waar ons alles net voorspoed ervaar, en ongelukkig leef ons in die Christelike wêreld, in hierdie era waar baie predikers hierdie gedagte het, dat dit net goed moet gaan met ons, dat dit net, daar moet net oes moet wees in ons lewens, want as daar nie oes in ons lewens is nie, dan het ons of sonde, of is het ongeloof, of ons is nie naby aan God nie, maar dit is so ver van die waarheid af, want nêrens beloof het die Here vir ons in die Bybel, dat dit net goed sal gaan met ons, en dat ons net oes sal ervaar nie. Natuurlik kom daar oes, en dit is die wonderlike van seisoene, maar om te oes, moet daar ook 'n plant en 'n groei seisoen wees, anders kan daar nie 'n oes seisoen wees nie. En ons as mense moet dit baie mooi verstaan, en begryp in ons lewens, nie net in die natuur nie, maar ook in ons eie lewens, dat wanneer ons wil oes, ons ook in seisoene moet wees, waar daar 'n seisoen van plant en groei sal wees. Dit is belangrik dan, om te onderskei, in watter seisoen jy jouself bevind, sodat jy jou kan belyn met daardie seisoen, sodat jy jouself kan voorberei, kan inrig vir daardie seisoen, waarin jy jouself bevind. Maar die ding is, hoe kry ek die beste uit elke seisoen? Want elke seisoen is belangrik in ons lewens. Maar hoe kry ek die beste? En die beste om dit te kry is, moenie fokus op die verlore nie, maar op dit wat God vir jou instoor het. Ja, selfs in die slegste tye, moeilikste tye, is daar iets van God wat vir jou instoor is. En dit kan wees vernuwing, kan wees groei, kan wees verandering.
Hoor wat sê Prediker 3 vers 11. Hy sê hy het alles mooi gemaak. Hy het aan die mense visie gegee van die ewigheid. Tog kan mense nie die volle omvang van God se werk van begin tot einde verstaan nie. So in elke iets is daar iets mooi van God. En dan hierso wat hy belangrik sê, ons kan nie visie hê. Die mens kan nie visie van die ewigheid hê nie, want ons verstaan nie God se plan nie, maar want die visie van die ewigheid is gesetel in Christus Jesus. Hy is ons ewigheid. Hy is ons toekoms, maar hy is ook vir nou. So in elke seisoen is daar 'n nuwe openbaring van God. En dit is wat ons moet raak sien en soek. Selfs in die moeilikste tye, selfs in die mees stormagtige winters in ons lewens, is daar iets mooi van God wat geopenbaar word. Sodat wanneer hy homself openbaar, word daar iets van onsself ook geopenbaar. Want hy kom en hy wys vir ons iets waar ons moet verander, waar ons iets moet vernuwe, waar ons iets moet aanwerk deur sy openbaring in ons lewens. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê: "Daarom iemand wat aan Christus verbind is, is 'n nuwe skepping. Die ou dinge is verby. Kyk, die nuwe is hier." So maak nie saak watter seisoen jy jouself bevind nie. Maak nie saak watter omstandighede jy jouself bevind nie. In daardie omstandighede, seisoen waar jy jouself bevind, is jy net in Christus. Christus is die vernuwing. Christus is die nuwe pries, die nuwe blommetjie, die nuwe plantjie, die nuwe begin van elke seisoen. En daarom moet ons absoluut seker wees dat ons ingeskakel is by Christus, want hy is waaroor alles gaan. Dat wanneer dinge vir ons onmoontlik lyk, wanneer seisoene vir ons ongemaklik is, is hy die anker, is hy die spil waar rondom alles draai. En my vriendin, wat ook al seisoen jy jouself in bevind, moenie probeer dit skiep nie. Moenie jouself probeer uitwens uit dit nie. Maar soek God in daardie seisoen. Soek God se openbaring in daardie seisoen, sodat daar vir jou verandering, vernuwing, groei kan plaasvind, sodat die oes kan kom. En die oes is nie altyd die dinge hierso van die wêreld soos wat ons dit graag wil hê. Die materialisme nie. Maar die oes is Christus. Maar dis wat Paulus sê, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins, want in die sterwe is die lewe Christus. En dit is waarna toe ons onsself moet beywer. Maak nie saak hoe die seisoene uitdaai in ons lewens nie. Mag Christus alles wees in ons lewens. My bemoediging aan jou is, wat is seisoen jy jouself in bevind? Neem kennis daarvan, maar sien die mooi daarin, want die mooi daarin is Christus Jesus. Kom ons bid saam. Here, ons bid vir elkeen vandag, dat jy met elkeen sal wees, en wat is seisoen hulle self bevind? Here, want partykeer kom seisoen is, soos wat hierdie naweek was, elke seisoen in ons lewens vir oomblik, en ons weet nie wat ek kan doen nie, maar in elke seisoen is Christus, en daarom het ons iets vers, iets niets, iets kosbaars beet, en ek bid vir die genade en die liefde elkeen toe, in Jesus Christus naam. Amen.